Jy weet, mens kyk baie keer so na jou grimering en dan dink jy, wie jy, iets lyk nie vir my lekker nie, maar ek weet nie wat dit is nie. Ag, en ek weet ook glad nie hoe om dit reg te maak nie. Maar ek het nou vir jou die antwoord. Saterdag, volgende Saterdag, 6 April, by Gracia de Dios hou ons 'n vroue kuierdag waar ons nou na al hierdie uitdagingkies gaan kyk. Nou dit is by Bodenstraat nommer 99 in Benoni. Nou Brenda van Mat Grimering gaan daar wees en sy gaan elke vrou individueel wys wat is die uitdagingkies, hoe maak ons dit reg, en dan iets waaraan ek belangstel, hoe om van daggrimering na naggrimering te gaan met die minimum moeite. En dit gaan sy ook vir ons wys. Nou ek gaan daar wees as die MC en dan gaan ek ook vir julle bietjie meer leer van hoe om mans te meet, jy weet, en hulle bietjie in toom te hou. Ek gaan dan bietjie praat oor verhoudings. Baie belangrik ook oor selfverdediging. Want dis maar iets wat ons die altyd moet aanspreek, en dan gaan ek twee kompetisies hou met pryse wat jou lewe gaan verander. Maar of dit nie genoeg is nie, gaan Mat en Gracia de Dios ook nog pryse weggee. Ons gaan dit nie net weggee nie, maar daar gaan altyd ietsie wees wat jy moet sê of leer of van weet. Fabulous. So dis amper soos 'n Oprah vertoning. Jy weet, jy kry iets en jy kry iets. Daar gaan eintlik niemand met leë hande weg nie. Nou die kaartjie wat jy koop, sluit versnappings aan as jy daar inkom, plus 'n ligte middagete en dan al die matgrimering en pakkies waarmee ons werk, sowel as al die consumables is ingesluit. Maar wat nog lekkerder is, as Brenda nou vir jou gewys het hoe om my foutjies reg te maak, gaan die grimering waarmee sy gewerk het ook daar te koop aangebied word. Natuurlik teen vroue kuierdag pryse. Jy weet, as jy verstaan wat ek bedoel. En wat sou nou 'n dame kuier wees sonder 'n Franse bruisdrankie? Ja. Nou om twee kaartjies te wen vir hierdie dag, kan jy op Gracia de Dios se Facebookblad twee vragies antwoord. Nommer 1, wat is die straatadres van die plek waar ons onsself so gatte uit gaan geniet? En nommer 2, watse aspek van jou grimering sal jy graag aangespreek wil hê? Hè, so maklik soos dit. En dan moet jy jou DM's dophou op Facebook, want hulle gaan dan in jou inbox vir jou laat weet of jy gewen het, wie dit die twee kaartjies gewen. Nou, ek wil vir jou sê, beter as dit gaan jy nou nie kry nie, maar onthou, daar is beperkte aantal sitplekke omdat elke vrou individuele aandag gaan kry, so jy moet opskud. Die kaartjies loop so stroop, daar's nie meer baie beskikbaar nie. As jy wil weet waar die kaartjies kan koop, hierbo in my description gaan jy dit kry, die telefoonnommer en die e-posadres waar jy dit kan doen. So julle kan sien, ek het klaar my almal bling bling aan. Ek is halfpad reg vir die ding. My grimering is natuurlik 'n disaster soos altyd. So ek gaan persoonlik maar sorg dat Brenda ietsie het om te doen daai dag, jy weet. Sy kan nie net sit en champagne drink nie. Ek sal dit doen terwyl sy my mooi maak. So julle moet opskud. Ek sien julle Saterdag die 6de April by Gracia de Dios. Ek kan nie wag nie. Ek gaan sommer nou maar so 8 uur se kant al daar wees. So, groot groetnis van Matie. Ek sien uit om julle te sien in Benoni. Gegroet.